Hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Hoe gaat het met die Zuidwester? Baie lekker. Wat is op die menu? Hierdie man? Nee, op die patroonmenu vir julle. Ek dink Matthew wil graag iets skiet. Wie? Matthew. Wat wil hy skiet? I think we'll do that. I think so, I think that's to. That's the plan, yeah. Yeah, yeah. He's looking forward to it so much. Yeah, yeah. He's been marking off the days for about 32 days. He's been marking them off on the calendar on his own. He puts a chair, we've got a calendar on the wall, he puts a chair there and he marks every day. He pulls a stripe through the... For more than 30 days. 32 days he's been looking forward to. Well done. Want ons is met Ian en Marinus getrouwd. Is hulle lucky? Of is... Hulle is lucky, nee. Hulle is lucky. Sê ja. Okay, hulle is lucky. Hallo julle, vyf? Hallo, oom. Hoe gaat het met julle vyf? Ek weet oom, deel van die vyf. Jy deel van die vyf. Jy mag nie skiet. Grita wil nie lawaai hoor nie. Rarig, ek het al klaar met my geweer gaan inskiet. Maar daar is alles nie goed genoeg nie. Is dat nie goed genoeg nie? Nee. Ai. Ek was nou reg vir my blauw wille wees. Nee, nee, goede bal. Sy loop saam met oom. En jy, wat is op jou menu van die naweek? Nee, niks op myne nie en ek watch al ander drie manne van my. Met een hout oog. Ja. Ek het jou laas in die ding ingepraat, onthou jy? Is jy nog kwaad vir my? Nee, wat ek het oom vergewe. My sienkie hou baie daarvan. Ja, jy het dit geloof. Daar was die beste oortuiging wat ek nog in my lewe gedoen het. Hulle het onderhandel hoeveel keer mag hulle gaan jaag. En toe is ek stoksel alleen by die huis, want hulle het hom gaan jaag. Ok, maar nou kan ons bietjie met Pieter onderhandel oor hierdie trofeebal. Sê gaan saam met oom loop. Laas naweek, toe jy saam my was, toe kon ons gemaakt het ons bal. Nou jy onder die pantoffelregering. Ja. Maar nou kan sy na die kinders bietjie kyk, nou gaan ek lekker jaag. Jy sê, jy was overbooked. Ja. Jy is soos een vliegtuig. Stadie my kool maak en het afstaan, sê, klaar geboekt. En wat is Annemarie? Annemarie het bietjie probleem. O, sy nie hier nie? Sy kom morgen ochend. O. Ons het op die damhuis, ja? Het hulle een waan gevrek in die dak. O, nou stink hy. Nee, dan kyk verskriklik, ja, toen moet die plaat afvallen, om die maan uit te kry. Ach, kies. Ja, so is dit gemors. Is dat gasten? En ek kom morgen. O, ek verstaan. Okay. Nou, maar kom, doen jy dit en kom sy hier nou toe nie? Nee, ek het pas dit klaar hier so. Die timing was goed, nou. Is jy, wat is op jou menu? Hier, al was ek kudu bil, ek het nog eens een grapje, maar baie teleurgesteld. Net die trofee, al wat jy doen is jy korrel, jy meet gauw die hoering en dan skiet jy wat net onder die trofee is. Ja, nie, ons gaan moet meet. Half duim onder. Dit is wel half duim onder. Ja, die menu is wat stilstaan, dis die bosveld. Dis die bosveld, ja. Tomorrow evening, yes? I will be cooking 6 legs of lamb. Well done. Hallo, staan daar. Maak een wabiel, Oh, come on. Okay, nog een? Nee. Okay, dankie. Wabiel, nou. Wabiel. Daar wabiel ons daar. Nee, hier by die vier. Nee, gaan by die vier wabiel. Ek trek. Rustig wees. Hier by die vier waar die lucht goed is. Kom, ga kan een wabiel. Kijk jullie. Mine, easy now. Ja. Maar wat een wabiel. Hoe gaan het met jou, meneerkie? Crazy. Ja, Maarten? Ja, maar dan kan ek op skrif kry, so. Op skrif? Ja, is jy reg vir die saak. Al die licht bykie uit die pad uit. O, sorry. Alles gaan goed? Ek hoor, jy is op die standaard van die 6 legs of lamb. Nee, ons is sowieso op die standaard van die aankoms burger. Jy is van 6 legs of lamb.
Nee, ek hoor dit is in die koerant. Ja. Wat maak jy, Zaan? Hemmies. Maak hemmies, makkelijk. Wat? Wat? Ja, het gewerkt. Wat sê sy? Het gewerkt. Ja. So, jy trek al by 2. Wat is dit? Hy kry R5 vir elke keer as Mienkie hierdie naweek sê ek mis vir papa. Hy trek al op R10. Oeh, Jussie, Roef, goeiedag, werk, lekker. Goed, hard. Is jy honger? 18, kijk, hy is slim, nee, hy is slim. Hier kry nie. Hierdie boude is dan wel gevaarlik oor. Hierdie oor. Okay, af. Hoe werk jy, hek? Werk jy mooi? Het is een goeie plan, hy, nee. Dit is een goeie plan. Hallo, ek geweet hy is by my. Ek wou vir die skoonsussie sê, kyk wie stap saam met my toe dag. Kom ons kyk hoe opletend is hulle. Ja, hulle altyd sê, oh, my vroes baie slag. Ja, so reg. Yeah, make sure you're holding the gun strong against your shoulder. Huh? Okay, dan kry jou vinger reg. Hierdie is die, ja, hierdie lyk meer reg. Vat nie tyd nie. Perfect. Huh? Ja, is perfect. Waar sal jy sê? In die middel van al die plakker, okay, as die geweer ingestel is. Ok, maar daar is, kyk, ons het een reel hier so, ne? Yes. Jy moet sê, is dit binnen die koliekie, binnen R5, of binnen R2, of binnen R1? Ek dink, is moet al so geplak, nou, is al groot. Nee. Maar ek sê, hy is in die middel, hy is in R5, in die middel van al die plakkers. Ok, ons. Met een kopje koffie, dat is al wat ons doen. Hallo, hallo. Ja. Wat sê jy? Go my back. Wink. Wat sê jy? Ja, stil. Waar is Dirk? Is jy, gaan jy skiet die naweek? Gaan jy hardloop? Nee. Gaan jy bok vang? Nee, ja. Hoekom nie? Wat maak jylle? Ons probeer mooi lees, want ek krijg nie sy oor recht nie. Wat? Ek krijg nie sy oor recht nie. Wie is dit? Marlis. Gaan jy hem leer aanskryf? Ja. Wie skryf so mooi? Jo. Gemaak, ja? Skrif, sy ja. Skrif, yes. Maar dan maak jy hom oop, dan het jy so lijntjes waar jy dit moet oefen, ja? En aan hierdie kant, so hierdie kant moet jy die baan mooi skryf, en hierdie kant moet jy sy letters oefen. Are you going to be a teacher as well? Ja, ek is. Is jy? En ek praat nie Engels nie, so nie. Mooi. Dit is so Afrikaans. Goeie werk. Ons het 'n bok gekry, ons het 'n bok gekry. Of 3 bobojane. Nee, is die bok wat ingehardloop het. Die bok. Okay, julle, wat nou gaan gebeur is, die groot mense gaan wegstaan en die kinders gaan die wandjie sleep. Ek gaan nie naby daai ding kom nie. Ek gaan nie. Toot hom. Laat die pas te bam. Die bat op. Achter die witlijn. Kom op, verschachtig! Janke, spring af en hard op die achterna. Nee, nee, achter die wielen. As jylle staan, as ons vinnig gaan rij, moet jylle sit. Sit. Sit, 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 sit. Ok, nou, luk, wacht. Ok, nie. Laat me op, rechter. Ok, sit hier, rechter. Okay. Jy gaan hardval. Ja.
Janke, jylle stad jylle. Waar is dit? Janke stad. Matthew, jy stad jylle daar. Matthew. Janke, jylle stad gaan gaan. Janke. Ons gaan gaan met Janke aan, sê gaan ons luister. Ja, laat ons gaan. Nee. Oké, sit Janke, laat hulle vrugger kan rij. Sit. Sit. Sit, ons toe van jylle. Oké, sit, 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 sit. Marne, sit. Set. Marnes. Hey. Marnes. Kom maar los dan. Okay, go, go. Nee, wacht. Nee, Marnes, set. Set, Marnes. Marnes, set. Set. Marnes. Okay. Nee. Jou kan jy kwap. Moenie so kwaai wees nie. Sy wil nie luister. Dit is ek al weer. It's okay. Ruby behind, Ruby behind. She's listening. Andy, she's listening. She's my child. Yeah. Of course she listens. We trained her well. Andy had it right to grab. Hey, Roof. Achter die wiel. Achter die wiel. Whoa. Just stay behind the wheel. Stop. Never let it. Kan skiet, hè? Hij kan goed skiet. Ja, hij is een Wat zeg je, is het rechter? Dit is een dood eina. Wat is jij rechter? Daar is net een krapmerkie. Nee, dat is niet een krap. Is jou lekker conversie? Ja. Hou je mooi skoon? Hy is mooi skoon, hè? Go, wee. Stop. Daar sy. Draai rond, wee. Is die sanddans? Die sanddans, ja. Oh, jy is baie mooi. Wee! Joi. Prachtig, man. High five. Dank. Mag jy daar op klim? Het jou mag sê jy mag? Het sy so gesê? Roelientjie, het jou mag sê jy mag gaan staan? Ek dink jy moet afklim. Jy mag nie daar staan nie. Klim af. Invalshoek, alles uitvalshoek. Pas op, Peterien, pas op voor. Yay! Kijk, ek kan jou later weer aanvat. Kan nie. Sê van geluk. Dank je, Peterien. Lekker. Hoe gaan het met ons website? Goed. Is het? Mooi. Ja, ons billboard is op. Uitsa. Well done. Ja. Geluk. Dank je. Hy was 'n willeskoot, hè? Het hy jou getref? Maar jy was ver weg, jy moes die geweer bietjie stywer vashou.
Druk hom teen jou skouer. Ou pot gesê ek moet dit neem, maar ek is skouer druk, maar ou pot het gesê ek moet terug. Nee, maar hy gaan bietjie terug gaan. Bietjie. Nee, daai is perfek. Daai is perfek. Baie mooi. Sê vir my, wat se eiers maak jy? Roereier. Is dit roereier? Dis reg. Die idee was nie om hierdie doppe netjies te hou of iets nie. Dit was nie die plan nie. Nee. Was nie die plan nie. En Tracy, wat jy gedoen? Ek ras vir kaas. Die eierdoppe is nie vir my prioriteit op die stadium nie. Ras vir die kaas. Ras vir kaas. Ek praat van die jagsessie. Ek het niks gekry het nie. Well done. As jy hoe dit gegaan? Baie goed, baie mooi ram geskiet hoor. Ek het nou nie, nee. Ja, nou net, hier is ja, ek, ek het nog hoor. Ja. Almal. Hey, Deborah. Okay. Jy gaan bokballe eet. Okay. Het julle mooi foto's geneem? Nee, nog nie. Ons gaan as ons die bok gaan haal. O, nou, ek gaan saam, ek gaan saam, ja. Okay. Ek gaan wat saam. Hey, jy. Spoor lê maar die bok is weg. Boets, wees my bietjie, waar is die patroon? In? Daar is die skoot in, en daar. Oupa, ek het net net gesê ek gaan voet doen. Goeie werk. Ok, sit achter jou dochter. Nou ja. Die gids moet ook al wees. Vir een foto. Nog foto's julle, nog foto's. Kniel daar achter haar. Daar is hy. Ek gaan bietjie terug. Ok, dat is hy. Goeie werk. Ok. Ok, daar het ons julle. Kom, Janke, jy moet help. Nee, kom help. Kom help, ja, kom maar. Wow. Julle gehoor wat ek gesê het. Almal vat agterbene en almal trek agter. Kom. Dan gaan dit maklik wees. Kom. As julle ore werk, sal dinge makliker gaan. Daar gaat julle, daar gaat julle. Goeie werk. Oké, okay, hier, nou gaan julle vorder. Hier is perkrag nou. Dat is jou foon. Rechts, rechts, jylle gillig, jylle missie waantje, jylle missie waantje. We're leaving you alone in the middle of nowhere. Ach, nee, man. Ach, hallo, sien. Het jy saam my lekker gerei? Ja. Hulle loop nog rond. Wat is, jy is my ou jagter, hoekom bring jy nie? Ons het hulle nie gesien nie. Maar dit is sy skat, en kyk. Ons het die eilande gesien, maar die budget wil dit nie toelaat nie. Nee, ek... Wow! Ja, het is bietjie moeilik. Nou het jy een goeie kans om die game te vat. Jy moet stadig, stadig, vat jou tyd. Oeh, nou het jy hem weggegeen. Ja, voor hem. Stop. Wow, daar ben je. Yes, yes. Stop, stop, stop. Mijn voet aan. Mouser, kom hier. Oh, no. Hallo, Mous. Is hij raak? Ik denk zo. Kryk verpak. Is jy? Jy beter ordentlik skiet, hoor jy? Dirk, klim voor in, asseblief. Alles hang van jou af. Huh? Oké. Okay. Ja. Hou daar geweer mooi vast. Laat Tio jou help. Is waar is Jannes? Kijk hom daar. Jannes, jy weet hoeveel druk is op wat se naam Janko nou lê? Janko, hy kan vlees. Kan hy dit vat? Hy kan ons. Het is Bobby Janne gejaag. Ons het glad nie agter Bobby Janne aangejaag nie. Moenie jokkie Piet drink. Met die kar. Nee, ons het nie met die kar achteraan. Ja. Het is stadig achteraan aangerei. Ek voel het is een horror gerei. Het jylle iets gekry? Nee. Moes op jou aan, mannetje. Hey. Toe sien hy ons, toe die waarskei die reis. Toe word ons hard op die bokke achter ons weg.
Willem P. Welkom hierso. Dank u. Hierso gaan ek en jy weer een oud trofee koedebilletjie skiet. Ja, nie vir hierdie prijse nie. Nee man, dit is bestaat klein geld vir jou. Wat is die kies die? Regard! Was het doorin in? Het doorin is goed. Het jy hem al uitgehaal? Piet sit, ek wil iets vraag. Ek hoor by Janis. Ek moet by jou hoor. Wat het in jou gebeur so'n week terug? My gebeur? Ja. Nee, niks. My cellfoon was weg gewees. Het jy hom gekry? Ek het hom gekry. Okay, met jou eie patent. Nie helemaal so gewerkt soos ek iets gedink het. Hoe het geval, ja? Dis hoekom Theo so miskiet met hom. Nee. Hoekom het hy geval? Hoekom het hy geval? Nee, hy was achter op die gamewheel. Toe val hy van die gamewheel af? Ja. Tot op die grond? Nee, niet op die. Hoe? Ja. Nee, just a little bit preparation. Ons gaan vanavond een show doen. Ja, maar hier is die vooraf show. Die voorbereiding is... Wat? Is jy die director? Deborah, is jy die director? Wat is die director? Dat is die wat sê, links, rechts, recht, ek vooruit. Ek denk is Minko. Minkje, dag man. Oké, kan ik je nou al afnemen? Nee. Dat was twee babbekies. Wat zijn de namen? Nee, Griet en Gieter, jy het hulle ons gedoof. Maar wat gaan hulle amtelijke namen doen? Nee, ons weet nog nie. Ach, nee. Ons sal maar kyk nader aan die tyd. Maar daar gaan jy kommer in wees. Ek weet nie, ons sal sien. Daar is hopelijk een daling daar ergens. Oké. Wat het julle gedoen? Ons het eerste Deborah op haar plek neergezet. Oké. En toe het ons Ian se bok gaan haal met 'n slee agterna al die kinders. Okay. En toe het Deborah bok geskiet. Dis 'n haar bok gaan haal. Okay. En toe is ons middagete en toe het ek en Pieter Henk uitgegaan. En ek het Nienke leer laat skiet op die skietbaan. Okay. En wat het en vertel ons julle storie van die Bobbejane? Ek het glad nie agter die Bobbejane afgejaag nie. Ek het baie stadig gery is wat ek moes. Die Bobbejane het vir ons weggehardloop en die zoekie kon nie bybly. Ai. Wat sê jy? Henk Pink. Jou naam sê met Henk Pink. Sê hallo Henk Pink. Hallo Henk Pink. Ek hoor jou nie. Hallo Stinkie. Ek hoor jou nie. Hallo Stinkie. Speel hulle later? Hallo Stinkie. Ja, baba. Is dan Henk, daar jy het vloek voor gesê? Hey, Henk. Julle wil weet hoe lyk 'n prou. Hy moet so sakkie in sy sak hê. So sterk. 'n prou. Dit lyk so 'n golfer met 'n handskoentjie. Ja, liggie op die kop. En daai strokes is so egalig as moontlik. Kyk daar. Well done. Hey. Kom toch gewoon eens ja. Die verjaardag is baie gelukkig dit jaar. Hey. Hoor so, Shanay wil gauw vir hulle sing. Ok, wacht. Shanay wil vir hulle sing. Kom, op julle merke gaan. Ach nee, kom. Happy birthday to you. Happy birthday. Weet jy belangrik is, daar is een traditiekie by hierdie familie daar weet, ne. Die eerste keer by die vuur toegelaten word. Jy moet toegelaat word, die retisiese mondeling gaan, jy weet om te sê, ek het een deel van die familie. Jy die ouwe wat die eerste is hierdie naweer. Ons gaan hier by julle begin. Oeh! Na Mips! Ons is die eerste jacht naweer. Ja! Ons is die eerste jacht naweer. Baie dankie. Maar Ruby moet ook een druk. Ruby, you next. Ruby sal nog, moet u dit sê? Oké, dan is dit Pieter, ne? O, ja. Jy nie vergeet nie, Pieter. Oké, eerst is. Ja. Yes, maar hy kan sy, Pieter. Ja, pa.
Maar daar is mensen van Londen. Jij is baie soms niet dronken, so dit is ook een double whammy. Okay, ou wat sy selfoon verloor het die naweek. O ja ja ja. En weer gekry het. Yes, yes. En dan natuurlik as het ons ook iemand met haar eerste boek geskryf. Yay! En die laaste ene, hè, is iemand wat alleen hier na toe kom en nie haar man saambring nie. Omdat haar man hier is, moet sy dit nou maak. Ek stem. Wat van jou mater wat is sy? Ja. Okay, maar op Christiaan kom. Kijk hier die prou. Hy is alweer bezig met sy gatsaklappie. Hy maak hier net kwaad. Wat denk jy doen hy? Is that according to plan? Pretty much according to plan so far. Okay, well done. Zijn nog recht, dus niet vast. Ja, je moet checken of je not getting a bit black. But you don't want to get, so the fat side mustn't get black. It must get like the brown. Als het weg van ooit, dan is het dan zeker al dat het boel. Ja, sien, hier is Westers, wys ons nou vir ons wat moet gedoen word, né? Mina, moet jy nie help nie? You won't get that color if you cook it this much. So normally I'll cook it on the same cold, but I'll just cook it as I can. So I'll put a hand at home and throw it higher and higher. Oh, nice. Okay. But now we will... You think I can still give one more turn on the fat side? Yeah, just because it's still looking at it. So it's just simple resistant eye. This doll. I like white. Can I help Moerskrijf? I can. Can I help Moerskrijf? Yes. Perfect. Nog nie perfect. Wat is naam? Delikaat hoor. Well done. Dis 'n pro. Maar jy moet so sakkie. Waar is die sakkie? Waar is die sakkie? Hulle het allemaal voorsteen. Maar die skouwe. Vier maak plek is vir jou. Maar al die strand. Vang jylle werkgesels? Baie lekker. Hoor jy so? Dis 'n strafdop. Dis 'n straf. Ons kan dit nie in die openbaar doen vir die werk nie. Hoor so, dis 'n strafdop. Maar omdat sy nie mag drink, moet jy al twee drink. Ek sal. Daar's drie lamme. Daar's Moroccan spice. Dink. Moroccan spice, daar's al Greek en dan so herb, garden herbs. En 'n well done. En daar gaan 'n stukkies van die garden herbs well done wees. Die slaaie, die agterste slaai het baie chili. Die voorste slaai kan jy vir kinders gee. Hy het geen chili nie.
En dan is die mintsaus en extra chili nog. En that's it. Dink ek wat jy moet doen. Ek wil allemaal brood. En dan die garlic brood gaan ook al leeg. En die... Oké, sterk. Wees my wie die gewapen van jou. Yes, jy moet die. Ja, ek hoop vir die meeste. Oké, sterkte. Hy is lief vir jou, hè? Die drink sê, dis omdat hy woord. Nee, wat het Annie nou net vir jou gevra? Wat? Waar is my camo? Waar is jou camo? Jy staan so uit soos 'n seer oog. Maar die ding is ek voel alleen in hierdie kombuis. Is ek en Andy en Mimi so. En die rest bestaan nie. And actually, he took all the bullets out of his pocket. He's just taking one with him because he says that's all he needs. Only one. Yeah. Are you very much? Cheers. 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 Okay. Jy kom met terug voor hierdie bokkel eens. Ja, hy is die verdedigende kampioen op die oomblik. Ja nee, almal moet maar by jou byhou. As jy vandag nog een skiet. Wat se prys jy nou wat jy wil skous hier? Ja, die hom het trofee nog kry. Die wissel trofee. Ja. Wat dit op my lê. Nee, ek trek net haar been. Sy is die beste. Sy is die maklikste ene. Nee, ons gaan vir die bokke, ons gaan vir die bokke. Ja, lekker. Wie het jy al geskiet die naweek? Iets gesien? Geskiet? Nee. Jy al geprobeer? Nee. Hoekom nie? Is dit vertraging hier gebeur nie? Die geleentheid hoor om op die voorbeeld. Nee. Maar jou geluk bring ek het gekom. Ja, nee, nou. Hier sy. Hoor jy self, Piet, vertel ons bietjie die storie van die Likkewaan. Likkewaan. Wat maak jy met die Likkewaan? Dis is 'n stout storie daar. Is dit jou ma? Waar is jou pa? Daar. Waar is Willem? Daar. Waar, kyk bietjie, waar is oom Willem? Oom Willem. Waar is oom Willem? Ja, so kom. Waar is oom Willem? Ek het nog 'n oom iewers, kyk bietjie. Wie is oom Willem? Ken jy hom? Wie is oom Willem se kinders? Wat is oom Willem se seentjie se naam? Mooi. Regard. Nee, jy kan nie nou vir my skaam wees. Jy is die beste maatjie by die skool. Jou beste dogtertjie maatjie. Wat is haar naam? Roef. Wat? Rianai. Oké, okay, maar dit is gaaf. Regard? Waar is jou pa? Kom hier. Achter. Waar is jou ma? Sy is by op die plaas. Hoekom sy nie hier nie? Ons gaan met haar beklei. Ma, sy gaan nie kom nie. Want hier is haar boys. Is dit 'n boys ene hierdie? Is hy goed al reg hier op die kop? Kom sit gij zo. Ja, hulle lyk mooi. Kan ons die steek uithaal? Nee. Ek sal dit uithaal. Ek's 'n dokter. Nee, my mamma is. Is jou mamma ene? Ja, sy is by die huis. Sal sy dit uithaal? Wat het mamma gesê? Sê weer? Sy is by die huis. Wat doen sy? Sy speel met Lia en dink lekker goed uit met hom. Lekker goed uit. En dan gaan sê vir my, wat maak jou so seker? Jan Martin se groot smile toe hy sê kom ons gaan soek my twee pyle. Dink jy nie hy sal smile as hy pas hy sy pyle weggeskiet het nie of gekooi het nie. Hoor sa visie? Visie gelukkigste hier. Ek dink jy almal happy. Dit gaan moeilik wees om te sê. Hæ, merk jy? Moeilik wees om te sê, Lizzie. Wat is jou? Papio, get a boy up. Dis 'n baby. Lieve vader, wat gaan hier aan? Hier is Nathie se bok. Wat is dit? Ja? Giant se bok. Ja? Wie se bok is hierdie weer? Janus het die gesig. Janus is? Ja? Se bok. En is dit jou bok? Ook Janus se. Genoeg. Marnus. Janus. O, ja. Goeie werk julle.
Lekker. Janko, Janko, wat? Janko, is Janko is niet, maar volgende keer is jouw beurt, nee. Didn't run away. Geluk, man. Ja, het is geval dadelijk. En die nek. Leuk, Kottel. Wat zo? Ja. Well done. Nee, een meter van waar we getreven. Yo. Zeg even Minkje, dus oké. Minkje, we hebben twee ompie. Daai boek lekker ook. Dat is Pieter Ink, was het lekker? Super. Heb je dit gezien, gebeurd? Jij een video geneem? Union? Well done. Hey. Andy. Well done. Micha, wanneer gaan jij skiet? Shot well done. Exactly correct, hè? Huh? Okay, nobody. Nou, niemand mag hier zo helpen. Jij moet hem alleen aflaai. Jij moet hem alleen aflaai. Pas op, hij moet hem alleen aflaai. Jij moet even nacht slaap. Ja. En dan is een sikkeldoring in jou rug. Moenie wonder nie. Jou kombers was ons skuiling. O, ek gaan wonder vir ons by kombers. Hy het goed gewerk, man. As jy sê, die bokke het stilgestaan net hier so voor ons. En een of weer na die kombers gekyk. Okay, ek het nog ons gewonder dat ek gaan leef, was by kombers. Maar hy is nou dalk vol dorings. Okay, jy is reg, ek het 'n ekstra een. Nee, gebruik. Ek gaan net by my oupa. Pieter Enkie moet vashou, hoor. Ek weet. Nou bij, meneer. Kom, stel, stel. Hallo, Janka. Hallo. Jy is my, wat se naam? My bokkie, meisie. Kyk, daar staan bokkie op jou hem. Vraag van oupa, wat het hy geskiet? Wat het hy geskiet? Jy moet vir jou Martin vra, hy wil graag vir jou sê wat hy geskiet. Wat het jy geskiet? Die meester van dit reflection. Kijk, like oog, ek het 'n bokkie geskiet. Hy het 'n bok geskiet, vra my waarmee. Waarmee? Met my boog, Janke, was jy daar? Nee. Jy kon kyk. Nee. Stel. Janke, hou hier so onderhoud met jou oupa, want hy is altyd die een met die kamera. Ja. Janke? Kom ons vra 'n moeilike vraag. Vra my, hoeveel kinders het hy uitgevat hierdie jaar? Ja, hoeveel kinders? Ek het 'n mientjie uitgevat. En ons het Deborah uitgevat, maar toe het ek haar alleen gelos. Jy moet kyk wat jy afneem. Jy beweeg te veel. Nee, ek doen nie. Ja. Kameraman, los die girl. Okay, nee, ek het vir Mientjie uitgevat en ek en Mientjie het die lekkerste jagtrippie gehad. Okay, sit net daar, Janka. Stop, net daar. I got sidetracked climbing the tree. Okay, Pieter, ek staan ook daar. Net gou voete neem. Appies, kyk vir my. Hier en sand baie. Nee, sit. Maar as ek stop, spring jy dan? Nee. Okay. Nee. Ja. Nee. Do it. Nee. Meisies, hulle sal nie. En ek gaan stop. Spring. Hoi. Dat is goed, Jannie. Net zo. Wat maak jy, Jannie? Ja.
stop, stop. Dis die viewpoint, dit wat hier gaan. Sien jy daai ou rand daar bo? Stunning stad. Yes, Minka, kom, Minka. Jy moet jou pa oppas, ne? Sal jy? Hoi! Oké, Dirkie! Die binnen in die skeer is makkelijk. Het is hierdie stukkie wat jy hier opgaan wat so'n bietjie touch and go is. En as ons opkom boe, en dan is dit plat, dan loop ons achterom na die nekkie toe daar. Ons gaan net aan die linkerkant, ons gaan vorm van die andere kant af kyk, want daar is baie mooi skeer. Maar gaan ons dan weer terug nie? Natuurlik. Ek kan nie spring nie. Dis 'n bietjie hoog. Daar's nie 'n parachute daar nie, dis jy hoogtevrese. Straat my. Maar my sien hier daai Bobbejaan. Ek weet nie hoe Bobbejaan nie. Dit is. Ja, daar sit hy. Hy sit 'n bietjie langstal. Hy sit 'n bietjie langstal. Maar ek sien 'n klomp op Bobbejaan. Ek sien 'n klomp op Bobbejaan in my videokamera. Ja. Ja. Pad. Open die camera. Open mijn zoekkoop. Hier zo. En het mag gaan. Ja, sorry. Minkie, ga recht gedaan. Buiden. Buiden eerste, jullie al drie. Dit sluit voor de boer aan. Met die buiden. Jy moet die voet eindelijk van daarop opkomen. Ja, maar ons wil nie. Jy moet niks nie. Hier is het wel lekker lig. Starig, met die sit. Sit net daar. Ja, maar dit sal ons help. Nee, maar nee, kom voorbij. Kom voorbij. Want het is makkelijker as ons spasie is wat ons af. Jy is terug. Kom aan. Oké, Janke, wacht jou beurt af. Wacht waar die ander persoon oor is. Wacht ek nog al. Janke, wacht. Okay. Nee, sit jylle my hand. Ruby, sit. Ek het ongelooflik hoog te vrees, hier is sanitair gehaald. Nice. Okay, weet jylle wat kan ons nou doen? Dan kan ons een foto neem van die volwassene. Check al. Die voete is in die pad, sit. Geen af, dis wat. Kom, de boera laat jy gaan. Okay, sit maar. Cheese. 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 Kom, Anne-Marie.
Waar's Piet? Hier's my tente. Kom. Wat sê jy daar onder? Dis 'n mooi, dis 'n ander view hier. Jy moet nie staan nie. Ons gaan vinnig ry. Ja, that's how slow you get. Achter die witlijn, achter die witlijn, achter die witlijn. Pieter Henk, achter die witlijn. Pieter Henk. Pieter Henk. Achter die witlijn, Pieter Henk. Pieter Henk. Pieter Henk. Maak jou oor oop, achter die witlijn. Man, oké. Ik kan niet weer niet, sorry. Ik kan niet weer niet. Ja, maar ik schreeuw mijn gat af. Ik dacht al afval. You should know. Achter die witlijn. Jij ook. Ja. Okay. Okay, Peter, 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 come on, stop. Okay, okay, jullie weer voorbij. Kleintjes, kleintjes. Kom. Staan nie langs my. Maar julle moet hier kom staan, hè? O. Is kom hierdie kant toe. Woehoe! Okay. Pieter Henk, waar is jy?
Hierso. Jy moet een eet om hulle te wys dis lekker. Arme ou Pieter. Kom, hap. Maar dit kyk as jy so. Wat het gebeur? Gee 'n bietjie van 'n intro hierso. Hoe proe dit? Ons het net een video. Kyk daar toe vir Pieter. Mooi Pieter. Is dit weer? Okay, okay, goeie. Dis jou nou. Oh, ja, ja, eet. Kyk die kamera kyk. Kom so by jou sis. Sluk, sluk. Ek sien. Wat het jy doen? As dis baie. Jy moet nie kou nie, jy moet nie kou nie. Sluk. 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 Totally good. Nog een. Skype van Matthew. Another one, Matthew. Wie wil nog hè? Dit is baie lekker. Ek sal julle eet. Matthew, hierso, hierso is water en chippies. Water en chippies. Dis water en chippies. Dis water en chippies. Matthew, I'll have one for you as well, my boy. Go for it. Well done, Deborah. Yes, I can. Deborah. Yes, I can. Well done. What are we? Wat het gebeur? Niks het gebeur. Jy het nie bietjie opgegooi. Moment, dis vir die kamera. Jy het dit gesny. Was dit jy of was dit Sissy of Boetie? Sy naam is al. Ek het daar gehoor naam is al. Maar daai is een sterk Mexican. Jo, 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 jo. Weer normaal. Hier dan is het nu een dier. Oh, that smells good. En dan kom ik terug. Nee, dat is oké. Okay. Dan ga jij, ik en jou laatst jaar kom ik terug. En ik ga... Ik moet anders zitten, maar ik zal zitten tot hulle terugkomen. Ik heb een schuus over kijken. Hij is mijn vat van paragliding voor in de wolk. Wat zeg je? Gaan het lekker wees? Yes. Huh? It smells good. Yes. And it looks good. I need some salt and pepper. Maar hoe kan het wees? Ek het kiwani gepak. Hierso gaan jy uit na die teerpad toe. Ja. Hierso is 'n onderbreggie waar die karre onder weer ry. Okay, buik 'n bietjie af laat ek jou dan wys jy my hierdie ander bruggie voor my. Hier na by die houtjies. Hierso is die opdraande waar hulle afry na die teerpad. Ja, dis baie mooi. Hoor hierso Roef. Kom eens, Roef. Nag, oomer. Lekker slaap, sien. Waar slaap jy? Gaan kom wys my waar slaap jy? Waar slaap jy? Kom wys my. Kom wys my. Ouma is baie die mekaar te. Ek wys my, kom, kom. Ons gaan kyk. Slaap jy hier? Dis baie lekker. Nee, mag maar. Mama. Moet mama by jou lê. Okay. Wys my 'n bietjie waar slaap jy? Baie die mekaar wat jy. Hy sit teen. Ja. Ja. Oh, sit. Namie. Hy's nog toe. Okay. Daar is hy. Daar is hy. Ho, daar val hy sommer. No. Lekker slaap, Roef. Tata. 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 Mooi. Dit is nie vir hamer sake die nie. No way. Dit gaat vir hamer en pen.